Nasie in gesprek saam met my, Rozanne McKenzie en Theo Foster begin die nuwe reeks op 'n drafstap deur die Noord-Vrystaat om in te loer by die mielieprodusent Pieter van der Westhuizen. Vandaar reis ons na Rosslyn, noord van Pretoria, om alternatiewe gebruike van mielies te ondersoek. Ons ateljeegaste is Dirk Strydom en François Strydom, wat hulle insigte oor die mieliebedryf kom deel. Nasie in gesprek begin donderdag aand om 6:00.